My Vader en julle Vader. Johannes 20 vers 17 sê, Jesus sê vir haar, moenie my langer vashou nie, want ek het nog nie na die Vader opgevaar nie, maar gaan na my broers en sê vir hulle, ek vaar op na my Vader en julle Vader en na my God en julle God. Ons kyk op die oomblik na Jesus se gebedslewe. 'N Kenmerk wat opval is die wyse waarop hy God as Vader beleef het. Hy noem God Abba. Jesus se gebed is vol intimiteit, vertroue en afhanklikheid. Hy bid diep en intens persoonlike gebede, vol passie en oortuiging. Hy praat verhoudingstaal met God. Gebed was vir hom noodsaaklike ontmoetings met sy Vader. Jesus het gesê sy Vader is ook ons Vader. Gebed is ook ons eie lewenslyn tot ons hemelse Pa. Ons gebed moet ook hartstaal wees, totaal seker dat Vader hoor en verstaan, dat hy aan ons kant is, vir ons kies, vir ons sorg. Hy neem verantwoordelikheid vir ons, maar bring ons ook op 'n streng manier terug as ons afdwaal. Ons is syne. Hierin lê al ons sekuriteit. Kom ons bid saam. Abba Vader, dankie vir die voorreg dat die Almagtige ook my eie liefdevolle hemelse Pa is. Soos enige pa beskerm en voorsien U vir my, en soos enige vader leer en lei U my. Lei my altyd terug, Vader, as ek afdwaal, al is dit pynlik. Amen. Die Here seën jou.